sien baie uit daarna. Miskien gesels ook? Ja. Kom ons begin met die voorlees. Lees vir ons van jou gedigte wat jy persoonlik geskryf het voor. Ja, en wat jy regtig voel hierdie sê nogal wat ek wil sê. En ons het met Mark Riem vroeger vandag gesels. Jy ken vir haar. Ja. En so sy het van haar gedigte voorgelees van dinge wat vir haar persoonlik belangrik is en so wat sy voel. En so, ek sal jou laat lees wat jy voel. En sy het bijvoorbeeld van die gedigte het gegaan natuurlijk oor die apartheidstryd en die type dinge, maar ook sy het gelees oor van die struggles wat hulle intern in hulle gemeenskap het en van die dinge en ook van dinge wat vir haar mooi is en so in die lewe en so. Ek sal so van in jou oorlaat wat jy voel wat vir jou wat jy voel impak maak. Dis reg, ek sal so rondblaai en kyk wat okay. Is belangrik. Lekker. Okay, as ek is reg. You ready? Yes. Okay. Okay, ek gaan voorlees uit die een digbundel wat ek geskryf het en dis uitgegee. Kom ons wys sommer gou vir die kamera dat ons kan sien. Dis die agterkant, voorkant. Oké. Okay. En die titel van hierdie bundel is Koesnaaitjie in my gatsak. Is maar baie van persoonlike belewenisse wat ek op papier neergesit het in die vorm van gedigte. Ek gaan hierdie begin met hierdie een gedig. Okay. Een helse skyn heiligheid deur die oë van Kiestan Koors. In die hartjie van die onheilsjare, so by die 1950s rond, my pa trap sy fiets deur die strate van Beaufort. Sy wiel het hy self gekoop met sy eie pond, verdien deur bloed te sweet. Die wit mense stop langs hom met die wen, "Hey Otti, waar jy hy fiets gesteel? Gee dit hier of jy slaaf vanaand in die sel." My pa dink so by homself en wonder, verwaande wit mens, arrogante wit mens, dis hoe ver jou wit heerskappy strek. Wat joue is, is joue. Wat myne is, is joue. Besit my, besteel my, regeer my. Ek bly 'n man van eer en trots. Ek staan vas op my twee voete, soos 'n rots. My pa voel iets gebeur. Sy intuïsie wys op menswaardigheid stereer. Die keffertjies lig hul bene en maak sy skoene nat. Die keffertjies ap sy hakskeen, hy trek weg. Die keffertjies skou sy hakskeen, hy skop het weg. Die keffertjies doen dit weer en weer en nog 'n keer. My pa skop en skop dit weg. Die keffertjies kom net weer. Hy vreet sy rykdom, sy besittings, sy siel. Sy siel staan sterk. Hy slaan met gebalde vuiste teen ystermure vas. Sy siel staan sterk. Daar's letsels aan sy vuiste. Daar's bloed aan sy vuiste. Bebloede vuiste. Sad. Die keffertjies blaf kordaat. Hy pa staan vas, stewig soos 'n rots. Die keffertjies wil kamma help. Dis mos die genuine. So deur die humor en poetsbakkery probeer hulle steeds om onderkry. Dis mos die genuine. Sedige vermommers. Kiestandkouers, jassien, een helse skynheiligheid. My pa was reg. Mens word ge-eyeblind oor jou opinie het, oor jy te slim is, oor jou kan die kan bevark, soos hulle die gatkrypers en kalorings bevark. Van gatkryp kom jy iewers, anders gee die wat mense jou nie stik. My pa dink anders. Hy is 'n trotse man, gelok met die kettings van apartheidsonheil. My ma sê, ons mense is nie so sleg as wat die wit mense ons maak. Hulle glimlag met hulle voortande, kou jou met hulle kiestande. Oom Bey, Ellen en die aards was reg. Dit is kiestandkouers daai, jou toe skyn heilig. Hoe jammerlik tog, ek weet dit toe. Jy dit nou, vra my, dis ook ek
pad lei. So dit is die baie goed. Ja. Ek kan jou sommer dadelik sê dit lees maklik, dit luister maklik, dit verstaan maklik. Dit vind baie goeie vinnig en diepe inslag. Ja, dit is so eenvoudig Afrikaans geskryf dat almal dit kan verstaan. Maar dit is so so, dis ons so ja. So treffende krag. Ja, al iemand wat nie van gedigte of gedigte verstaan nie, dat hulle dit ook kan verstaan, weet, is perfect. Baie eenvoudige woorde gebruik. Baie en, mooi. Ja, dit is maar basis wat gebeur het en wat mense maar kyk as ek terug gaan na my ouers, my pa was mos nou maar gebore in Beaufort West, is daar iewers in die Karoo en my ma is gebore in George, dit is langs die kus af so en hulle het toe later kom vestig in die Heksriviervallei en Woester, die Heksriviervallei, so ek hier so buite Woester. Okay, ek is in Woester gebore en ek het daar opgegroei en ja, en as ek terugdink, daar is seker goed wat gebeur het daar, miskien het ek daaroor ook gesels, ja, anders sien ek nou hierdie gedig gelees het wat na my verband hou. Ek kon nou jare terug, ek was nog baie klein gewees en my ma my gestuur, luister, ek moet gaan vleis koop by die slaghuis. Nou sê sy my, ek moet goeie vleis koop, dit moet mooi wees, mooi vleis, goeie snit wees. En ek kom by die slaghuis, dis nog wat ek kan onthou, en nou is daar twee deure waar jy moet inbeweeg. Mm-hmm. Europeans en non-Europeans. White, non-white. Nou staan ek so, nou onthou ek, maar ek moet mooi vleis koop. Dan sien ek maar, die deur is skoon en is netjies, en daardie deur is vuil, dit lyk nie so goed nie. Toe gaan ek by die deur in, wat skoon en netjies is. En toe was die persoon achter die til nou baie geïrriteerd met my. Weet, en ek weet, daar was iewers argumente, soos tyd terug wat ek nie meer kan onthou nie. Maar, toe het ek moes nou daarop aanspraak gemaakt, want dit is wat my ma van my gesê het, ek moet koop. En ek het aanspraak gemaakt dat ek ordentlike vleis koop, en daar was onderscheid getref gewees. Ek weet, by die ander deur krijg jy nie so'n goeie product nie, maar by die een deur krijg jy die ander goeie product. Die een goeie product was, het blankes gekry, en ander product het nie blank is gekry en sovoorts. So en ek het daarop aangedring en ek het goeie vlees gekry en ek is daar weg en volgende dag kom my ma terug en sy sê vir my, die mense by die slaggie sê, ek is 'n bietjie vinnig met die tong. Jy het beteken, ek is, so in die apartheid jare, so ek was nie werklik bewus daarvan dat ek het 'n wet moet tree nie. Weet. En die eienaar en die persoon achter die til, wat ook een nie-blanke persoon was, ek bedoel, en hulle het toe nie, weet, ek het daarom hulle geredeneer oor, want dit is wat ek wil, ek wil goeie vleis hê. Mm-hmm. Dit is iets wat ek toen nog kan onthou, wat jare terug gebeur het. So, dan is daar nog iets wat ek kan onthou, is, ek weet, ons moes een taak gedoen het op school, maar take wat ons moes doen was nie baie relevant vir die gemeenskap waar uit ek kom nie. Die skool waar ek is nie, want daar was nog verskillende skole vir wittes en skole vir breines en skole vir swartes. Nou ek was in skool vir breines en die taak het gegaan oor landbou en landbou was in daardie tyd bedryf deur blanke, so daar was blanke boere gewees. En dan hoorde, en ek moet gaan bronne naslaan, waar kry ek die bronne? Ek moet na die boere toe gaan, die bronne te gaan kry. En nou kom ek daar by die boer sy huis, loop ek by die voordeur, en dan maak die boer sy vrou op, en sy is vriendelik, en sy nooi my binne, en sy, ek is in Kanaal hou, sy bied vir my koeldrank aan, want dit was warm, drink die koeldrank, en sy gaan
agtend toe en sy gaan naar sy kas waar al die tijdschriften en die koranten is en sy haal dit uit en sy gee dit vir my. Okay. En toe was een man verskriklik ontsteld oor ek by die voordeur ingekom het en nie by die agterdeur. Daar was een gewoonte dat as jy nie wit net wit mense kom by die voordeur in. Maar en as jy nou nie wit is nie moet jy by die agterdeur in gaan. Jy moet daar agter staan en dan sal hulle nou vir jou roep en goed vir jou uitbring wat jy wil hê. En dit is weer eens dat het toch die met seker omdat ek 'n kind was die type van menswaardigheid wat toch deurgekom het. So onder die blankes in die apartheid era was daar maar ook die wat besef is hoe die, kom ek sê, die breinmens se menswaardigheid aangetast word, maar ook die wat dit so wil hê en geglo daarin. Jy weet, jy is minderwaardig, jy is ondergeskik aan wat wat is. Okay. So dit is die type van idee wat ek gekry het. Maar weer eens kry kinderlike onskuld wat deurgekom het, jy weet, weer eens dat jy nou hier een apartheid ding oortree, maar toch is dit is het toegelaat om het so te doen, jy weet. Ja, en so dit is maar van die goed wat daar gebeur het, daar het dit verband gehou met hoe ek opgegroei het, hoe my ouders my opgebring het, of groot gemaakt het, is hulle het nooit van my gesê dat van apartheid nie, of wit mense is raciste nie, en sovoorts nie. Hulle het gekyk na wat is reg en wat is verkeerd. Okay. Hulle het nie gekyk na velkleer in werkelijkheid nie. Ja. Weet so, en dit het vandag nog, het die ding nog die invloed op my en hoe ek as mens is, jy weet. So, vir my was dit, as dit verkeerd is, dan het ek nie gekyk na, okay, wat mens as racist is die verkeerd, hulle is racistisch. En hulle tas nou mens as menswaardigheid aan. Okay. Ek het dit al sien as een mens wat dit doen. Ja. En tot vandag toe nog sien ek dit so, weet. Ek meen, ja, baie wyse ouers gehad. Hulle was baie, ek kan sê, hulle was baie wys gewees. Ja. En het jy goed voorberei vir 'n lewe sonder vooroordeel? Dit is korrek. Dit is korrek. Begin om wat is reg en wat is verkeerd. Fantasties. Dit is nie, sekere persoon met 'n sekere velkleur wat reg is en die persoon met 'n ander velkleur is verkeerd. Weet, hulle het die goed deurgegaan, maar hulle het ook nooit so klem geleerde op om te sê wat mense raciste en so. Ja, baie maar. Al wat my maag bijvoorbeeld gesê het, dat ek ook hierin is, hulle, ons is nie so sleg as wat die wat mense ons maag nie. Ja. Een subtiele manier om baie te sê. Ja. Dit is so. Wil jy vir ons nog een lees? Ek sal.